tussen die huis kon praat, sou ek my hart oopmaak en vertel hoe baie ek verlang om saam met jou te lag. Ons het saam gedroom oor môre, ons sou ons story skryf, ons sou nog. Maar die Here kom, pluk sy mooiste blomme eerste. Mag hy kalf het op die voorstuk met jou dans. Mag hy saam met jou die see. Elke bladsy van sy dagboek, soos ek wou. Die plan was om vanaf die wereld uit te skuif, om plek te maak en net jou naam in my dagboek in te skryf. Ons wou die wereld gaan verken, ons sou mekaar weer vind, ons sou nog. Maar die Here kom, hy pluk sy mooiste blomme eerste. Mag hy stop met jou dans. Mag hy saam met jou die see en haar doen. Mag hy na Makwalandse blomme plant in jou tuin, en mag jou naam geënt wees op elke bladsy van sy dagboek, soos ek wou. Goeiemôre vriende, baie dankie vir elkeen van julle wat hier so is, en ek wil spesiaal vandag vir oom Juri, Sanet, Koenie, julle klomp meisiekinders, ek weet nou nie wat is julle allemaal se name, en ek sien dus Anay en Marley en Leanay en Valerie, nee, ek weet net wie nie, en dan Sanet en Agriana, Moxie. Ons wil vir julle sê, ek weet, dit was die begin van lockdown omtrent 3 maande terug al, meer as 3 maande, wat Tannie Essie oorlede is, soms so onverwags. En ek weet, dis vir julle baie moeilike tyd. Ek weet, julle wil so graag gehad het, dat ons in die kerk begrafnis kan hou, en alle vriende en familie hier kan wees. Maar ek weet ook, dat het nodig is vir julle om vandag afskuid te kan neem, om die tyd net nou te lang raak. En ek bid rarig, ek dink, dis seker hierdie papierkie is seker mense realiteit baie kere, as jy jou geliefde op so 'n begrafnisblaadjie sien. Maar my gebed is regtig dat julle vandag vertroos sal word, en dat die wonderlike is dat julle kan weet dat oom Juri, oom se vrou en julle ma en julle ouma, dat ons kan weet dat sy by die Here is en dat sy veilig daar is, en dat ons ons troos in dit kan vind as Christene, dat die Here vir ons daar die belofte gee. Ek wil sommer net die woorde lees van 'n lied wat die kinders en oom Juri ook vir Tannie Essie en julle, baie van julle se vriendin,
baie van julle se familielid wat hulle die volgende vir haar geskryf het om op 'n manier vir haar totsiens te sê. En dis die woorde van as die stilte in die huis kon praat, sou ek my hart oopmaak en vertel hoe baie ek verlang om saam met jou te lag. Ons het saam gedroom oor môre. Ons sou ons stories skryf. O, ons sou nog. Mag hy kaalvoet op die voorstoep met jou dans. Mag hy. Mag hy saam met jou die see in hardloop. Mag hy. Mag hy na Makkelandse blomme plant in jou tuin. En mag jou naam geïnk wees op elke bladsy van sy dagboek, soos ek wou. Kom ons bid saam. Liewe Here Jesus, baie dankie dat ons vanoggend hier kan wees en dat ons kan wees. En dat ons kan weet dat U hier is, Here. Dankie dat U vir ons die belofte in die woord gee dat U by die gebrokenis van hart is. Dankie dat U die Heilige Gees vir ons stuur om ons trooster te wees. En dankie Here dat U hier is vandag om vir hom Yuri en Sanet en Koenie en Rihanna en Moxie en elke vriend en vriendin en familielid en kleinkinders by die hand te vat en hulle te vertroos. Dankie dat U ons ewige rots is. Dankie dat U ons skuilplek is. Dankie dat U ons veilige tuiste is. Maar dankie ook Here bo alles dat U Tannie Esther, ag Tannie Estie, Essie se rots was, haar skuilplek. En dat sy ook nou by U en haar ewige tuiste kan wees. Mag ons ook vandag deur daardie belofte vertroos word. Amen. Ons wil so net 'n lied speel. Ek dink elkeen van ons hierdie afgelope week of die week wat verby is, het dalk 'n klomp goed gebeur waar mense baie keer wonder waar is die Here? En hy voel so ver. En dit is ook 'n lied wat vir Tannie Essie baie betekenis gehad het en ek dink vir elkeen van ons op ons lewenspad kom ons op 'n plek waar ons sê Here, waar is U? Ons twyfel aan U bestaan. Maar dan hier bevestigende woorde dat ons sê Here, ons glo dat U met ons saamloop en dat U Gees oral met ons sal gaan. En ons gaan sommer net vanoggend, ons mag ongelukkig nie sing nie, maar sommer net met hierdie woorde in ons hart saam sing en vir die Here sê dat al twyfel ons soms. Al voel ons die lewe is te mekaar en dit werk nie uit soos ons wil nie, dat ons glo dat die Here met ons saamloop en dat sy Gees oral met ons saamgaan. So kom ons luister sommer net nou na die woorde van hierdie lied 518.
Essie se lewe te vier. Dink hierdie is 'n perfekte foto en 'n mooi foto van iemand wat die lewe gevier het. En daarom kan ons ook sommer vandag bietjie luister na wat ons alles van haar onthou. Wat is die goed wat ons by haar geleer het? Ek kan ook net sê tannie Essie was my ma se niggie. Hulle was netlings. Tannie Essie was 'n netling en my ouma was ook 'n netling. En so het ek as kind baie keer op die plaas by oom Jurien tannie Essie gaan kuier, my paale, en ons het ook baie daar by hulle suster gaan kuier in Baaklie Oos, nou oom, daar wat so sneeu en so koud is. En iets wat ek net weet van hierdie klomp niggies, is dat hulle was sommer net so 'n lekker maalspul. Hulle het altyd gelag, hulle het altyd 'n grappie gehad, en ek dink dit is ook hoe baie mense vir tannie Essie onthou. Sy het die lewe net geniet en gelag. Daar was ons altyd half 'n glimlag op haar gesig. Ek het haar regtig so min gesien sonder 'n glimlag en dat sy 'n stuk net warmte uitgestraal het. So dis iets wat ek van tannie Essie onthou en van die tye wat ons op die plaas gekuier het hierso, wat baie kosbaar is. 'N ander ding vir tannie Essie is dat ons almal weet, of ek het nou by haar kinders ook gehoor, maar ek onthou dit ook nog dat sy baie lief was vir naaldwerk, en dat sy altyd met haar hande klomp goed kon maak, sy kon klere maak, sy kon hekel, en so sy het ook vir Sanet en Rihanna hulle matriekafskeidrokke gemaak en hulle trourokke, en ook een van die kleinkinders se dooprok gehekel. So dit is sommer net ook iemand wat wat met haar hande mooi dinge kon maak. En dan 'n ander ding is dat ook, so lyk my sy het met haar hande klomp goed gedoen, maar sy kon ook tuin maak. Sy het altyd, sy die kinders, steggie ergens waar sy ook al geloop het, het sy altyd skelm 'n steggie afgebreek. En hulle sê so 'n paar keer het hulle net weggekruip en weggeloop van haar, wanneer sy, as hulle daar op Hartenbos loop en sy sien 'n mooi plantjie, dan breek sy steggie af. En een nag nog, toe sy so steggie afbreek, toe sê 'n man net hier van agter, dis R10 'n steggie. En die kinders het dit hulle omtrent maar net gewoon aan een kant toe gehou en gemaak asof hulle nie hierdie vrou ken nie. So sy kon 'n steggie plant en iets het gegroei. En almal van julle wat daar ook al by hulle huis was, weet dat haar stoep vol potplante was, dat sy altyd goed geplant het. En dinge mooi gemaak het rondom haar. En nog iets natuurlik, en dit is seker die wonderlike van ouma wees, is dat haar kleinkinders vir haar alles was. En dat sy vir hulle ook verskriklik lief was. En dat sy die voorreg gehad het om 4 kleindogters te kon hê. Ek weet nie wanneer die manne gaan kom nie. Die klein seunsie. So ag, dit is sommer 'n voorreg. Ek het nou die aand, ek sommer hoor tannie Essie dink. Toe kry ek sommer net hierdie prentjie in my kop van lig. En hoe ek net ervaar het dat die Here se lig het op tannie Essie geskyn, die lig van alle lig, Jesus ons lig, ons bron van lig, het in haar geleef. En daarom kon sy ook vir ander rondom haar lig gee. Dit was net vir my iets wat ek gesien het, die lig het haar uitgestraal, omdat die Here haar bron van lig was. So ons vier vandag haar lewe en die kinders het vir my spesifiek gesê 'n teks wat vir haar baie mooi was en waarin sy baie vasgehou het. Was 2 Timoteus 4. En dit is Paulus wat hier vir Timoteus skryf, Timoteus wat 'n jong man was en Paulus wat hom net eintlik 'n bietjie aanmoedig. En interessant, ons voel ons baie keer, vanoggend praat ek en my man so oor die wêreld en dinge wat so boos is wat rondom ons gebeur en ag, die koronavirus en dat mense so baie keer twyfel sulke tye. En interessant, toe Paulus hierdie brief aan Timoteus ook geskryf het, sê hulle ook dit was 'n tyd toe mense baie afvallig was. So ek dink baie keer as ons in die verlede was dinge beter, maar dwarsdeur die geskiedenis was het mense wrede goed gedoen. Het was mense afvallig. En dan kom Paulus nou hier en hy sit in die tronk en hy weet, dis nou sy einde is nou naby. En hy bemoedig vir Timoteus. En dan skryf hy hier in Timoteus, hy sê,
wat mij betreft Timoteus, hy het hom nou eerst een bietjie bemoedig en vir hom gesê, hou aan om die Here se woord te verkondig, moenie opgee nie. En dan sê hy, wat mij betreft, ik word al reeds as 'n drankoffer uitgegiet. Die tijd van mijn dood is voor die deur. Ik heb die goede wedloop afgeleid. Ik heb die wenstreep bereik. Ik heb gelovig en tyd volgehou. Nou wacht die oorwinnaarskroon voor mij. Die lewe by God. Op die dag dat hy weer kom, sal die Here die regverdige regter dit vir my gee, en nie net vir my nie, maar ook vir allemaal wat met verlange uitsien na sy koms. En die boodskap, ek wil het sommer vir julle daai ook net lees, want het sê dit ook sommer net vir my so bietjie anderste, as jy die lewe met 'n wedloop kan vergelyk, kan jy sê dat ek daardie wedloop goed gehardloop het. Ik heb het klaar gemaakt en tot aan die einde het ik op God bly vertrou. Ik heb de prijs voor die wedloop gewen. God zal voor mij die prijs gee wat zal sê dat mijn zaak met hom heeltemal reg is. Wanneer God besluit om die prijsuitdeling te hou, zal die Here wat die prijse regverdig sal uitdeel, voor mij een prijs gee. Niet net zal ik een prijs kry nie, maar allemaal wat daarna uitsien dat Christus Jesus weer moet kom. En ek wil sommer gaan vir julle vier, sal julle vier dogtertjies, gaan julle gaan na my toe kom? Of jy net die groot is, hoe gaan jy nou toe? Ek wil gaan vir julle iets vragen. As julle bietjie saam, kom gaan iets, ek gaan iets vir julle gee gauw. Is een bietjie skaam. Ek gaan maar dat julle sissie wat bietjie groter is gauw vir my. Sta gaan hier so. Kom gaan hier so. Ga vir julle ietsie gee. Het jullie al reesies die mekaar gehardloop? Ha? Dat jullie kijken wie is eerste? Het jy al? Het jy? Is jy altijd eerste? Ja. Het jy al reesies gehardloop? By wat se school? Bis wel in Babbel en Krabbel? Of waar het jy reesies al gehardloop? By die huis? Tegen jou sissie? Mes hardloop baie tegen jou boetie en sissie en wil jullie altijd eerste wees? Ja, mens wil eerste wees, want jy wil een prijs kry, nee, dit is lekker om een prijs te kry. So as jy by die school ook kom, en jy kom eerste, dan kan jy wel eerste, tweede en derde kry een prijs. Ja. Nee, en dit is baie lekker. En het jy al ver gehardloop dat jy moe geword het? Ja. Het jy al? Het jy al die kaller aan gehardloop? En dan raak mens bykie moeg, want is ver, nee. En dan wil mens betek is, as jy so moeg raak, wil jy sommer net opbou. Nee, want mens is net te moeg en jou asem is uit en jy kan nie meer verder hardloop, dan sê jy vir jou mama, hulle moet jou nou dra. Of hulle moet jou optel, papa moet jou optel, want jy is nou te moeg. Moeg gehardloop, nee? Ja, maar mens moet klaarmaak, so dat mens een prijs kan kry. Ja. En weet julle wat, nee? Ek het vandag vir julle elkeen ook een prijs, want weet julle wat, toe ouma Essie, nee? Toe sy na Jesus toe gaan, omdat sy vir Jesus geken het, ja. Het hy vir haar een prijs gegee. Hy het gesê, sy gaan nou vir ewig saam met hom leef. Sy gaan daar in haar huis by Jesus bly in die hemel. Toe ja. Kry sy een prijs by hom. En ek gaan nou vandag vir julle ook een prijs gee. Nee, want julle ken ook vir Jesus. En een dag gaan, as julle ook, gaan dit nou weer jou kop kom. Daar ook is hier groter een vir jou. En een dag as julle ook na Jesus toe gaan, he, dan gaan ons allemaal by hom, maar Essie wees en allemaal vir wie ons lief is. En dan gaan ons allemaal een prijs kry. Dat ons vir ewig saam met Jesus gaan leef. Daar as hom, gaan jy hom oorkry. Nou wel, ek sien nou net, hier is vir jou ook een prijs. Ah, son, jylle kan maar van die sweeties eet. Daar so, nog net jy ook een prijs. Daar, jylle kry, en wie nou, as ons by Jesus, daar is die eerste en tweede en derde plek nie, allemaal kry een prijs, dit is hom lekker nie. Jy wen altijd iets as jy vir Jesus ken. Ons gaan allemaal een dag by hom wees. Ok, so jylle gaan onthou, nou, maar Essie het ook een prijs gekry. En haar prijs is, sy het een kroon gekry by liewe Jesus, en sy het een prijs gekry dat sy nou sy kind is vir altyd by hom. Ok, goed. Dan kan jylle weer gaan sit. Hoor. Ja, dit is seker die wonderlikste dat ons, dat dit is wat hierdie gedeelte vir ons sê. Dat ons allemaal een prijs gaan kry. En ons gaan eigenlijk allemaal die beste prijs kry. En dit is vir die lewe saam met Christus.
Ek het sommer gekyk bietjie die woordjie wat Paulus sê, hy sê my heengaan is naby. Die ou vertaling sê ook my heengaan is naby. In ander woord my dood is naby. Nou daai woordjie heengaan is 'n Griekse woordjie wat sê dit beteken eintlik dit beskryf 'n aksie. Dit is om iets los te maak. So hulle dit gebruik byvoorbeeld in drie goeders as jy 'n dier wat vir die dag gewerk het, wat 'n juk of 'n wa gesleep het of getrek het. As jy daai juk of daai wa losgemaak het van die dier, dan het beteken hy kan nou gaan rus want hy het sy werk vir die dag afgehandel. Of daai heengaan beteken in die Grieks 'n woord wat sê jy trek die tent se penne uit, jy maak die tent los. Jy slaan nou die tent op. En die ander iets waarvoor hulle dit gebruik het as 'n skip se ankertoue losgemaak word, om te sê die skip kan nou beweeg. En dit is eintlik wat met ons gebeur as ons doodgaan. As toe tannie Essie doodgegaan het, toe sy na die Here toe gegaan het, dat hy eintlik gekom en haar, ons lees in Korintiërs dat ons is maar soos 'n tentwoning en dat die Here ons tentpenne losmaak. Dat hy haar skip se ankertoue losgemaak het en dat hy vir haar nou 'n ewige tuiste gegee het. Haar werk hier op aarde is afgehandel. Net soos die dier losgemaak word van die juk en van die wa wat hy trek en nou kan gaan rus. So sê die Here, so maak ek jou los sodat jy nou vir ewig kan kom rus by my, want jou werk is voltooi. En dan die wonderlike belofte van dat dat ons prys is die ewige lewe. Ons prys is 'n oorwinnaarskroon. Ons prys is om vir altyd saam met God veilig te wees. Maar dan sê hierdie teks ook, praat Paulus nie net met die een wat die prys kry, soos dan die Essie wat nou die prys gekry het. Almal van ons wat iemand aan die dood afgestaan het, ons weet ons mense wat die Here geken het, het 'n prys gekry vir die ewige lewe by die Here, maar vir ons wat agterbly, sê Paulus ook in hierdie gedeelte, maar julle moet volhard. Julle moenie moed opgee nie. Julle moet end uit volhou. Al is julle moedeloos. Al voel die Here hy is te ver. Al twyfel jy soms in sy bestaan. Dat hou moed. Volhard in hierdie geloofsreis. Ek het hierdie week terwyl ek besig was om verlede week met my stilte tyd te lees, ek 'n baie interessante iets dat die Olimpiese spele in 1928. Daai tyd het hulle nou nog natuurlik op grasbane gehardloop. En daar was nog nie tartanbane nie. En die aand voor die Olimpiese spele plaasgevind het wat hulle die 100 meter sou hardloop. Toe reën het verskriklik op hierdie grasbaan. En jy kan nou weet, as 'n grasbaan baie water kry, dan sal ons nou maar slegte plekke. En daar was 'n baan 6. En hierdie is 'n ware storie. Daar was 'n baan 6 wat baie slegte kolle gehad het. So niemand wou baan 6 trek nie. En toe sit hierdie twee Suid-Afrikaners, Atkinson en Whiteman Smith, wat albei van Suid-Afrika was en wat nou moets deelneem aan hierdie 100 meter en toe het die gunsteling Atkinson het hy baan 6 getrek. En toe het sy mede Suid-Afrikaner wat saam met hom gehardloop het vir hom gesê, weet wat, jy is die gunsteling. Ek sal in baan 6 hardloop en jy kan in die ander baan hardloop. En daai dag het Atkinson die wedloop van sy lewe gehardloop. En hy het 'n goue medalje gewen. En Whiteman Smith het 50 gekom, struikel, het hy toe op die ouend daarom 50 gekom. En hier sien ons ietsie van broederliefde, van iemand wat selfloos was, iemand wat gesê het, weet wat, ek weet jy het 'n beter kans. En ek is bereid om my plek vir jou te gee. En dit het my aan twee goed laat dink. Dit het my laat dink aan die eerste plek aan julle ma, oom Jurian tannie Essie, want ek regtig dat sy iemand was wat susterliefde gehad het. Sy was nederig. Sy was selfloos. Sy het so haarself vir ander mense gegee.
En dat, miskien deur haar voorbeeld word ons ook opgeroep om nederig te wees, om selfloos te wees. Ons kan so aan onsself dink en ons altyd so op onsself gefokus dat ons die beste moet kry. Maar dat hierdie storie in Tannie Essie se lewe vir ons ook en die Here vir ons ook oproep en hy sê so mooi en ons moet hartlike broederliefde te mekaar hê. Hy noem dit nie broederliefde nie of susterliefde nie, hy sê hartlike broederliefde. Dis amper hy maak dit meer intens. Hy maak dit meer, hy sê julle moet mekaar soos uit julle hart uit lief hê. En dit beteken dat ek partykeers myself sal prys gee sodat iemand anders eerste kan wees. Maar dan ook, hierdie verhaal wat ek nou net vertel het, het my ook laat besef, dat God aan die kruis, toe hy aan die kruis gesterf het, gekies het, dat hy in baan 6 hardloop en ek in die wenbaan hardloop. Dit is wat eintlik aan die kruis gebeur het. Dat die Here vir ons nie wou laat verloor nie, maar dat hy vir ons oor die eindstreep wou laat hardloop het, sodat ons aan die einde die eerste prys kan kry. Sodat ons die goue medaille kan kry. Sodat ons, soos Paulus sê, die oorwinnaars kroon kan kry. En dit is wat hy vir Tannie Essie gedoen het. Om vir haar gesê, ek sal baan 6 kies, sodat jy die goue medaille kan kry. Sodat jy die oorwinnaarskroon kan kry. En dit is wat die Here ook vanoggend vir elkeen van ons sê. Ek kies baan 6. Sodat julle end uit sal volhard, sodat julle die eindprys kan kry. Die goue medaille, die oorwinnaarskroon. En mag ons om vandag weet aan die Essie se lewe en hoe sy ander mense liefgehad het en die mens wat sy was. En hoe sy so met volharding gehardloop het. Ons weet ook dat, ek onthou nog so verlede jaar, wat sy vir haar behandeling moes gaan in die Kaap, vir 6 weke, was sy daar gebly, en dat sy deur al haar behandeling is, en ek dink natuurlijk deur haar lewe ook, het sy al baie seer gehad, maar hoe sy ook end uit met volharding gehardloop het. En mag elkeen van ons het vandag weer hoor, dat die Here vir ons sê, hardloop, en hou julle oë op my, want ek is die begin en die volleinder van die geloof. En terwyl jy hardloop, dat jy altyd anders saam met jou sal trek, dat jy altyd anders sal bemoedig, dat jy selfloos en nederig hierdie wedloop van die lewe sal hardloop. Amen. Kom ons bid saam. Liewe Here Jesus, dankie dat U aan die kruis baan 6 gekies het. Dankie dat U bereid was om te sterf, sodat ons vir ewig kan lewe. Dankie dat ons kan weet dat Tannie Essie, Ma Essie, Vriendin Essie, Ouma Essie, dat sy by haar ewige tuiste is, Here Jesus. Dat sy losgemaak is van hierdie wêreld en dat sy nou by U is en 'n oorwinnaarskroon dra, dat U vir haar die ewige lewe gegee het. Dankie ook vir haar voorbeeld. En Here, help ons ook om mekaar so lief te hê, om mekaar aan te moedig, om mekaar te bemoedig, om mekaar te inspireer en om selfloos te wees. Seën hierdie familie en vertroos hulle, Here. En mag hulle dit wat hulle by hulle ma en by hulle vrou en by hulle vriendin en by hulle ouma geleer het, mag daardie herinneringe in hulle harte bly voortleef. Amen. Ons gaan nou sommer 'n lied speel. Dit was, like my Tannie Essie se gunsteling lied, My Heart Will Go On.
and spaces between us. You have come to show you. Go on. Near, far, wherever. Ik wil op die camera praten, maar ik wil ook net vir die klomp vriendinne en mense wat baie graag hier wou wees vandag. Ons neem een speciale video op vir hulle en ons weet dat daar die extra bakkie kers is, dalk wat nou nie brand nie, dat dit die kers is ook so wees wat julle wou aansteek. En ons hoop ook dat met hierdie video julle ook op so 'n manier kon afskeid neem van STX teen. Ek wil sommer net 'n paar bedankings namens die familie doen. Dr. Somara, wat die afgelope 2 jaar Essie se siekpad saam met haar gestap het. Essie kon haar tydig of ontydig bel, sy was altyd beskikbaar. Die ambulansdiens en Swellendam begrafnisdienste vir hul vriendelike en professionele diens. Toe my die Gawe en Lonet vir die help om in die omstandighede die diens so spesiaal moontlik te maak en dan elkeen se oproep, boodskap en ondersteuning.
Dankie vir elkeen van julle ook wat vandag hier was. Ons wil vir julle allemaal uitnooi, die van julle wat wil, ons gaan hier na die gedenktuin toe beweeg. Ons gaan naar die familie eerste uitstap en dan gaan ons naar die gedenkmuur toe, hier in ons kerk, op ons kerkgronde en ons gaan die assie dan ook daar in die nissie sit wat reggemaak is vir Tannie Issie Eksteen. As ek aan Essie denk, dan denk ek aan haar heel eerste aand toe met die aardbewing. Toe sit ons in Slangrivier se eet kombuis en ons speel donkie of whatever die kaartspel was. En ons het allemaal sulke lekker kolle gehad as jy laaste neergesit het. En dan die ander ding wat ek van haar goed onthou is op Bonnievelse plaasstoep, want ek haal my altyd soeke lekker skool gespeel as kinders, en dan het sy en Serena so dier die venster geloer en vir ons gekaar, of achter na die tyd vir ons vertel van wat hulle gehoor het, en wat sy nonsens is ons aangevang het. En dan sommer net al die keiers, wat sy op Wellington daar by ons, in Rassiterstraat sy huis gehad het, toe sy op Wellington gewerk en geblei het. Ja, fond memories van Essie, en dan sommer net hoe lekker het was om op die plaas in Swellendam by julle te kom keier. So, ja, gaan ou niggie mis. Mense het in die laaste tyd mekaar min gesien, maar ons het baie kontak gehad. So, ek bid vir julle sterkte toe, en mag goeie herinneringe vir julle net lekker wees om van Essie te onthou. Sterkte vir allemaal.